Hallo allemaal en welkom weer die week se sonnaskoolles. Dit is splinterliewe maand. Dit is Februarie. En in Right to Verse Day is hierdie maand se tema geloof. Daar's baie versies in die Bybel wat gaan oor geloof. Kom ons lees 'n bietjie vandag se versie. Dankie Annie. Vandag se versie kom uit Hebreërs 11 vers 6. En daar staan: as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. As jy bietjie verder daar lees, dan begin hulle praat van mense in die Bybel wat geglo het. So ek gaan dit lees en as jy iemand hoor wat jy ken, dan skryf jy gou hulle naam neer. Is dit reg? Goed so. Omdat Noag geglo het, het hy God eerbiedig gehoorsaam toe hy gewaarsku is oor dinge wat hy nog nie kon sien nie. Die Here het vir hom gesê: "Bou 'n ark want daar kom 'n vloed." So wie is die een wat geglo het? Noag. Die volgende een sê: "Omdat Abraham geglo het, het hy gehoor gegee toe God hom geroep het om te trek na 'n ander land toe." So wie was die een wat geluister het? Abraham, dis reg. En dit hou aan, ek gee vir ons klomp verskillende voorbeelde. Maar dan lees ons ook in die Bybel van iemand anderster wat geglo het en toe 'n bietjie begin twyfel het. Hallie, watter storie dink jy praat ek van? Jesus wat op die water geloop het? Dit is die storie waar Jesus op die water geloop het. In Matteus 14 lees ons waar Jesus op die water geloop het. Jesus het die disippels vooruitgestuur en hulle het in 'n bootjie geklim en op die water gevaar en het 'n bietjie van 'n storm opgesteek. En Jesus het na hulle toe aangeloop gekom, maar iemand wat in die boot was, het vir Jesus gevra, hy wil ook op die water loop. Wie was dit? Petrus. Petrus het vir Here gesê: "Here, help my asseblief om net soos U op die water te loop." Maar toe gebeur daar iets. Petrus het uitgeklim. Petrus het begin loop. En skielik wat sien Petrus? Al hierdie water rondom hom en hoe die wind waai en hoe sterk die wind is. En hy begin bietjie twyfel. En wat gebeur toe met Petrus? Hy sink. Kom ons kyk of ons dit anders kan verduidelik. Julle het elkeen 'n paperklip. Kyk bietjie of julle die paperklip kan laat dryf op die water. Kan hy loop op die water soos wat Jesus gedoen het? Het jy dit reg kry? Nee. Ja. Maar wanneer jy kom en jy vra Jesus om jou te help, wat gebeur dan? Dryf jy. Jy kan dryf. Jesus kry help jou om goeders reg te kry. Wat gewoonlik wat jy nie kan doen nie. Maar dan kom daar soos toe Petrus op die water geloop het, wat het gebeur? Hy het die wind gesien en gesien hoe rof dit gaan rondom ons. Bietjie soos wat ons nou op 'n baie keer voel van daar's dinge wat nie lekker is nie rondom ons. So kan jy 'n bietjie blaas. Speel jy as die wind dan blaas jy daar oor die water. Blaas. Wat gebeur nou? Dit sink. Dis reg. As daar storms kom dan sink ons. Baie keer begin ons ook twyfel, net soos wat Petrus getwyfel het. Want ons is net mense. Ons is nie Jesus wat alles weet nie. Ons begin twyfel en ons dink, hoe is dit dat alles net reg kan uitwerk? Maar die goeie ding is, as ons dan vir Jesus roep, want Petrus het nie gesink en dit was die einde van die storie nie, nê? Nee. Wat het gebeur? Jesus het hom gered. Jesus het gekom en sy hand gevat en hom opgetel en hom veilig in die boot gekry. Jesus doen dieselfde vir ons. Wanneer ons begin twyfel, kom Jesus en hy help ons. Hy stuur die Heilige Gees om werk in ons hart en ons moet glo met ons hele hart dat Jesus ons sal help. En dan help Jesus ons om weer te dryf. Probeer 'n bietjie hierdie week kyk of jy regtig volkome op Jesus vertrou met alles. Hoe sterk is jou geloof? Lees 'n bietjie elke dag daai versies van geloof om net weer te onthou hoe moet ons glo? Hoekom glo ons? En ons mense in die Bybel wat vir ons goeie voorbeelde is, soos Abraham en Noag, gaan lees weer hulle stories. Geniet julle week en onthou, Jesus is baie lief vir julle. Tata.